Ja, vinnig. Hoi Elia. Mooi met vir hierdie kant op sien toe gaan. Nee, so oor, hierso is nog 'n ander baan. Op as jy vir 'n glas. Dit moet baie jy trek. Die glas is hier op stiekel. Ik heb een jongen. Hij is een spier op de knop. Nee!